Het jy al gehoor van die pa en sy wegloop seun en die vrou wat met haar trane op sy voete ween en die herder wat als los om net een lam te vind, want wat is meer belangrijk als die lewe van een kind? Daar die man op die heuwel by Jerusalem, hy vertel my elke story om my hart te wen. Hy die deur na die lewe vir my oopgemaak, elke story uit sy mond het sin gemaak. Hy vertel my van een plek waar die engele aanhou sing. Hy vertel my elke story om die hemel in my hart te bring. Het jy dit verstaan, toe hy praat van een koninkryk, wat moeilik is vir rykes om te kan bereik? Is jou hart soos klip, of voorberei en sag, dat jy die goeie saad van die saaier kan verwag? Daar die man op die heuwel by Jerusalem, hy vertel my elke story om my hart te wen. Hy die deur na die lewe vir my oopgemaak, elke story uit sy mond het sin gemaak. Hy vertel my van een plek waar die engele aanhou sing. Hy vertel my elke story om die hemel in my hart te bring. Kan jy dit hoor? Kan jy dit glo? Kan jy verstaan wat binne in jou aangaan? As jy hom hoor, as jy hom glo, as jy dit weet, dat Jesus jou laat leef. Kan jy dit hoor? Kan jy dit glo? Kan jy verstaan wat binne in jou aangaan? As jy hom hoor, as jy hom glo, as jy dit weet, dat Jesus jou laat leef. Daar die man op die heuwel het my hart gewen, hy die deur na die lewe vir my waarheid oopgemaak. Hy vertel my van een plek waar die engele aanhou sing. Hy vertel my elke story om die hemel in my hart te bring.